die financiële wereld word mense se belegging soos geld belê op die beste plekke waar hulle dit kan kry, sodat hulle die beste opbrengste in daardie beleggings kan kry. So word ons woorde daagliks belê in mense se lewens. Nou of dit goeie of slegte woorde is, dit word belê in mense se lewens. Woorde het 'n invloed op ons as mense. Baie van die woorde wat geuite word in ons lewens is baie keer woorde wat ons onthou, wat mense in ons lewens ingespreek het. Soos daardie onderwyser wat iets vir jou in die klas gesê het, soveel mense onthou nog daardie spesifieke woorde, of dit nou goed of sleg is. Dit het 'n invloed in hulle lewe gehad. Jy as ouer het iets gesê en jou kind onthou dit, of dalk jou ouers het iets vir jou gesê en jy onthou dit en het 'n groot invloed gehad. Dalk 'n vriend, vriendin, werkskollega. Maar elders is daar iemand wat iets gesê het wat so 'n impak in jou lewe gemaak het dat dit jou hele lewe verander het of beïnvloed het. So woorde maak saak in mense se lewens. Dit gaan lê diep in mense se harte wat ons verander. So die meeste woorde wat ons uite wat die grootste impak in mense se lewens maak is vanuit die mense emosie uit. Dit is nie daai vooraf opgestelde woorde wat wat voorberei is soos in 'n toespraak of in 'n preek of so nie. Nee, woorde wat die grootste impak maak is daai woorde wat op hy oomblik geuite is, wat uit die emosie uitkom. Nou, daardie woorde wat vanuit die emosie uitkom, kan vanuit die emosie uitkom van, kom ons kyk eens na die goeie, uit die emosie van liefde, goedhartigheid, nederigheid. Dit is daardie woorde wat mense bou, dit is daardie woorde wat mense koester. Dit is baie keer daardie woorde wat mense wil graag hoor, gereeld. Maar dan is daar die ander emosie ook, en dit is die negatiewe emosie wat baie mense woorde vanuit die negatiewe emosie uit. En dit kom uit byvoorbeeld haat, woede, jaloesie. En dit is daardie goed wat diep sny in die mense se harte, wat 'n diep belegging maak wat mense nie sommer vergeet nie. Dit is daardie woorde wat mense beïnvloed. Dalk hulle hele koers verander in die lewe. Daardie een oomblik van emosionele uitbarsting wat 'n hele effek gehad het in mense se lewens en hulle soos totaal verander. Nou kom die Bybel en hy vertel vir ons, ons moet versigtig wees hoe ons met mense praat, want dit het 'n invloed op mense se lewens. Dit maak 'n belegging in mense se lewens in. So ons kan nie, ons moet onsself gedurig deur toets en ons gedurig deur ondersoek om nie uit emosie uit te praat nie, maar ons emosie op so 'n manier te bestuur sodat ons nie ander met woorde bykom of met woorde beïnvloed nie, maar dat ons woorde so sal wees dat dit 'n groot positiewe impak in 'n lewens sal hê. Nou, hoor wat sê die Bybel in Kolossense 4:6. Hy sê die volgende: laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe julle ieder een moet antwoord.
So hy sê so, ons woord moet altyd aangenaam wees teenoor die hoorder. Met sout besprinkel, so dit moet smaaklik wees. Dit moet lekker proe. So dat wanneer ons 'n antwoord gee, daardie antwoord mense op die regte manier beïnvloed. 'N ander vertaling sê dit so, hy sê, met woorde wat altyd vriendelik en sinvol is, moet jy gereed staan om die regte antwoord vir elke mens te gee. Jy weet, ons leef in 'n samelewing waar taalvryheid so maklik is met sosiale platforms, en ek sien op die oomblik met die huidige situasie waarin ons onsself verkeer, dat mense so maklik woorde uiter teenoor mekaar, woorde wat hulle dink sinvol en respekvol is, maar eintlik afbreekend en vernederend is. Ons taal as Christene moet anders te wees. Ons kan nie die taal van die wêreld praat nie. Ons woorde kan nie wees wat die wêreld wil hê ons moet uitdoen nie. Ons woorde moet besprinkel wees met sout. Is dit nie tog Jesus wat gesê het dat ons die sout van die aarde moet wees nie? Dit moet lekker wees om te hoor wat ons sê. Dit moet lekker wees om by ons te wees. Dit moet nie wees dat wanneer mense in ons teenwoordigheid kom en sê, o, jy sê, ek wil net hier wegkom nie, want die persoon praat net 'n klomp goed wat seer maak, en of 'n goed klomp goed wat negatief is, of klomp goed wat net nie lekker is om te hoor nie. Dis goeie opregte woorde bou ander se lewens op. En dit is hoe ons gedurig deur moet ingestel wees. Ons woorde moet gedurig wees om ander op te bou. Goeie woorde is kosbaar. Dit rig mense op. Jy weet, jy is daardie persoon wat in jy's in hierdie tyd dalk te neergedruk is, moedeloos is. Is dit nie nodig om nog verder af te kaak en te verneder nie? Maar ons woorde moet van so aard wees wat daardie persoon wat lê, wat moedeloos is, help oplig met die regte bemoedigende woorde. En dit moet nie net woorde wees, jy weet, ons uiter baie keer, jy weet, woorde aan mense, jy weet, net om die regte goed op die regte tyd te sê, maar nie goed wat ons bedoel nie. Maar ons woorde moet wees wat opreg en bedoelend is, sodat ander mense opgebou kan word en opgerig kan word. So goeie woorde maak goeie beleggings in mense se lewens. Moenie dat jou woorde 'n belegging word wat negatief en sleg is nie. Laat jou woorde 'n belegging wees wat goeie invloed het, goeie vrug dra in ander mense se lewens, sodat wanneer hulle van jou praat of van jou onthou, hulle die goeie woorde, die goeie goed onthou van dit wat jy in hulle lewens het gespreek het. Die Bybel is baie duidelik dat Jesus is die woord. Johannes vertel dit vir ons. Hy is die woord. En die Bybel is juist daar vir ons as 'n rigsnoer, as 'n pad wat wys na Jesus toe. As die woord. Hy het reeds die woord gespreek. Laat toe dat daardie woord, sy woord, ons taal word. Nee, dit beteken nie dat jy 'n klomp teksverse moet gaan memoriseer en mense met die Bybel gooi nie. Nee. Dit beteken dat sy woord so invloed in jou lewe het, wat jou lewe radikaal verander het, wat jou help om op die pad te wees, wat jou insig gee om dit wat jy leef reg te leef, en met daardie woord dat dit jou taal word, sodat jou taal genesing kan bring in 'n gebroke wêreld. So laat toe dat jou woord besprinkel wees met sy liefde en sy goedheid.
Ek wil jou aanmoedig. Wanneer jy met iemand gaan gesels, hou gedagte in dit met wat jy praat. Jy emosies, laat dit beheer word deur God se genade en sy goedheid en selfbeheersing. Want een van die vrugte wat hy vir ons sê, is jy selfbeheersing. Wat ons moet toepas ook op woorde. En oppas met wat ons sê. Laat ons woorde so besprinkel wees met God se liefde en genade wat ons in sy woord ontdek en dra. Laat dit deurskemer in my gesprekke met mense. So my vriend, vriendin, wanneer ons gesels, selfs op sosiale media met een stem daar, laat ons gesprekke van so aard wees dat mense Christus sal proe in ons gesprek voering. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons 'n rigting wyse het in Christus Jesus wat vir ons help in dit wat ons praat. Ons die regte goed sal praat, nie uit 'n valse hart nie, maar uit 'n opregte hart, omdat Christus in ons hart is. En dat wanneer ons met mense praat, dat die woorde wat ons belê in mense se lewens, van goeie gehalte sal wees, besprinkel sal wees met Jesus, sodat dit 'n impak in mense se 'n goeie impak in mense se lewens sal hê, wat vir 'n goeie belegging sal wees vir die toekoms, vir daardie persoon. Help ons om so te praat, soos wat U wil hê ons moet praat. En ek sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.